Jong, ek gaan vir julle sê ek geniet die laaste klompie dae en die volgende klompie dae. En dit gaan natuurlik alles oor hierdie begroting of die nie begroting en daar is al die gerugte en kort is daar kabinetsvergaderings, dan lekkie goeders uit en dan hoor mense hulle bespreek dit en bespreek dat. Hier is 'n paar goeders wat ek met julle wil deel wat onder andere bespreek is in die kabinetsvergaderings. Daar's blykbaar nou volgende week weer 'n keer kabinetsvergaderings. Ek is nou by Pieter hoor. Een daarvan is, moet ons belastings verhoog of moet ons meer geld gee vir die ontvanger, vir SARS, sodat hulle meer effektief belastings kan invorder? En ek gaan nou by die belastingverhogings kom, maar meeste mense sê kom ons gee hulle meer geld dat hulle beter effektief kan belastings invorder. Ek is nie so seker ek stem daarmee saam nie. En die rede hoekom ek so sê, dink nou maar net daaraan, as iemand ergens belasting ontduik, ek sê dit nou nie mens moet belasting ontduik nie, maar as iemand ergens belasting ontduik en hy word nou gevang. Nou ek persoonlik, gaan ek nou voordeel daai trek of nadeel daai trek as iemand anders dan nou gevang word omdat hy belasting ontduik? En die ding is, ek gaan nadeel daai trek. En die rede hoekom is want daai persoon wat nie belasting betaal in die staat nie, hy is baie meer effektief met sy geld as wat die staat ooit kan wees. So ek probeer nou nie sê belastingontduiking is 'n goeie ding nie, maar die realiteit is, die staat is net te groot en hulle vat te veel geld by die produktiewe sektor weg en hulle gee dit vir die onproduktiewe sektor. So ek is nie so seker ek stem saam daarmee dat SARS meer magte moet kry om meer geld in te vorder nie. Nog 'n ding is, nog 'n voorstel wat gemaak word, is dat ons met 'n sogenaamde kapitaalbelasting kry in Suid-Afrika. Ons het 'n klomp kapitaalbelastings daar reeds. Oordragbelasting, kapitaalwinsbelasting en 'n horde ander goeder. Dis 'n dom idee en dis baie moeilik, is baie onprakties om dit te implementeer. Dit kan nie gewerk word. En in elk geval is die belastingbasis heeltemal te smal. Dan is daar 'n voorstel dat ons gaan geld dat die staat se bydrae tot die staatsdienspensioenfonds byvoorbeeld, dat dit nou vir 'n jaar nie gaan doen nie. Dis ook 'n dom idee, want dit beteken eintlik maar net jy gaan skuld aan of jy stel jou uitgawes uit na die toekoms toe, wat presies dieselfde is as ekstra skuld. Dit is ook 'n dom idee. Die enigste oplossing: die politici moet minder geld uitgee. En daar's baie plekke waar ons kan minder geld uitgee. Moenie nog inkomste gaan probeer soek nie. Gee minder geld uit. Die staat is te groot, hulle is te oneffektief, hulle is te korrup. Ons kan dit nie meer bekostig nie.